Ons moet saamstem dat die kerk Jesus se liggaam is. En dis belangrik. Dis belangrik om te verstaan. En ek sien mense mis hierdie punt baie. Luister, as jy, as die Here môre op jou hart lê om iets te gaan doen daar buitekant, geld te gee vir iemand of iemand te help op 'n manier en die Here lei jou om dit te doen, dan het die kerk dit gedoen. Hoekom? Want jy is deel van die kerk. So met ander woorde, ek verstaan my baie keer as mense kom sê, maar die kerk moet dit doen. Dan wat moet ek vir daai persoon terug sê? Ja, jy moet dit doen. As jy vir my kom sê, maar die kerk moet dit doen, dan eintlik, wat jy vir my kom sê, is jy kom meld aan vir diens. Is ek reg? Ok, want dis, die kerk is toch nie ek nie. En die kerk is ons allemaal saam en elke van ons is deel daarvan. Efesiërs 1 vers 23 sê, die kerk is sy, dis Christus, dis die voorafgaande gedeelte, die kerk is sy lichaam, die volheid van hom wat in alles vervul. Nou, okay, hoekom is hierdie belangrik om te glo? Wel, eerstens, die kerk behoort aan Jesus. En as ek en jy verstaan dat, as ek en jy aan Jesus behoort, dan behoort ek aan die kerk. So, die van julle wat al een of ander ledemaat sy gebruik verloor het vir die tyd, daar is Andrew, hy het sy been verloor vir amper, nie verloor nie, die gebruik van sy been verloor vir, as gevolg van een motorfiets ongeluk vir omtrent 6 maande, 7 maande, en hy het sy gebruik verloor. Nou, dit beteken nie, dis een slechte been nie, dis net een onbruikbare been vir die tyd. En as ek en jy nie aanmeld vir diens nie, dan is ek en jy so been, of so hand, of so oor in die koninkryk. En dis ook wat belangrik is, dat ek en jy moet verstaan, as ek en Jesus behoort, behoort ek aan die lichaam, ek behoort aan die kerk, en as ek stil bly, as ek nie doen wat ek moet doen nie, dan is die deel van die kerk lam. Maak dit sin? Sê iemand net, so wil ek. Ok. Die kerk is nie een besigheid nie. Dat is een besigheidsaspek, ons het een bankrekening, ons het een bestuursraad, en weet, jy sit op stoele, en partij keer breek jy aircon, en lichte breek, en goed moet recht gemaakt word, so dat is een besigheidselement aan die kerk, maar die kerk is nie een besigheid nie. Hierdie is nie een besigheid nie. Hierdie is die Here Jesus' lichaam. En die kerk, vir ons om effectief te functioneer, moet ek en jy verstaan, dat ons is nie, die Engelse woord is consumers nie, ons is nie verbruikers nie, ek kom nie kerk toe om gediend te word nie. Ek kom kerk toe om toegerust te word om die werk daar buiten te doen. En as ek daai paradigma skuif kan maak, dan kan ek voluit deel van Jesus' lichaam word. Elkeen van ons is een skakel in die ketting. Ek is ook net een skakel in die ketting. En wat gebeur met die ketting as een skakel breek? Want dan is die ketting korter. Of die ketting is nie meer functioneel nie. En net so moet ek en jy verstaan, as ek nie my kant bring in die koninkryk nie, as ek nie my kant bring hier in die lichaam nie, dan lei die hele gemeente daaronder. Nie net hierdie deelkie nie. En daai is belangrik. So die kerk is ook in twee dele opgedeel. Eerstens, daar is die lokale gemeente soos hier. En wat wonderlik is, hier is die lokale gemeente hier af van die pad, Durbanville Baptist Church. En dan is daar nog gemeentes hier in die area. En enige gemeente wat Jesus verkondig en by die evangelie bly, hulle is nie ons competitie nie. Ons moet nie kyk of ons meer mense as hulle kan kry nie. Ons is vennote in die koninkryk. En ander kerke gaan ander mense bedien en uitreik na en bereik, wat ons nie gaan bereik nie. En so moet ons verstaan. Ons moet hande vat met hulle en saam met hulle werk vir Jesus. Ons is nie apart nie. En saam dan, al die gemeente saam, word die, is die globale gemeente, die globale liggaam van Christus, wat die Heilige Gees strategies rondgeskei word, so dat ons hierdie wereld kan infiltreer en kan wen vir Jesus. En dis hoe dit werk.